As ek aan Prof Hans Du Plessis dink, dan gebeur daar iets in my hart. Ek dink dalk omdat ek die voorreg gehad het om by hom klas te kry in Afrikaanse skryfkuns, maar ook omdat hy hierdie besonderse manier gehad het om net soos Toysius en TT Kloete, mense wat hy self baie bewonder het, God ook in die alledaagse te ontsluit. Soos wat hy Prof Hans in die Griekwa Psalms gedoen het, het hy God nader aan die mens gebring en die mens amper kom leer om God ook in die klein dingetjies, in die alledaagse te kan raak sien. Die grootheid van God in die skepping en ook sy gees wat vandag nog binne in ons leef en werk. Soos in sy kort gedig Paas Sondag. Dit is eintlik so 'n kort gedig, vry rym, jy gaan nie 'n rympatroon raak sien nie, maar hy fokus op die kleine, om God se grootheid, iets soos die opstanding, vandag nog relevant te maak en dat ons hom kan sien. Die Heer het opgestaan in die koer van vroeë duwe. Jesus leef in die klere van April en sy gees draal soos asem in die oggendwind. God is groot in die klein klop van 'n toktokkie. Is dit nie mooi nie? Die klein klop van 'n toktokkie. Dit leer ons om God se grootsheid, die groot gebeurtenis van die opstanding, ook in die alledaagse te sien. Nie net as iets wat in April gevier word nie, maar iets wat elke dag onthou moet word. Paas Sondag. Die Heer het opgestaan in die koer van vroeë duwe. Jesus leef in die broskleure van April en sy gees draal soos asem op die oggendwind. God is groot in die klein klop van 'n toktokkie. So baie boeke is al geskryf en stories vertel en dienste op Sondag gelewer oor 'n Paas Sondag. Maar wat Hans Du Plessis se gedig doen, is dit vat die hand van jou hart en dit stap saam met jou tot voor daai leë graf by die klip. En wanneer ek daar staan saam met hom, dan dink ek aan daai mooi oggend wat die hele wêreld se geskiedenis verander het. Nie net vir Christen nie, maar vir elke mens. Terwyl jy daar staan en jy dink aan daardie gedig en jy dink aan God se grootheid en sy almag, waar hy die sterre van die heelal geskep het, waar hy dit tot terugbring by die klein tok-tok van die toktokkie. Dit beteken vir my dat maak nie saak wie ek is of waar ek is in die wêreld nie, dat God vir my liefhet, dat Jesus leef en dat hy opgestaan het vir my en vir jou en vir elke mens op hierdie aarde. Sy liefde leef voort, sy lewe leef voort in die hartklop van elke mens en elke siel.